Moenie 'n zebra onderskat nie, want dit kan gebeur dat 'n jagter 'n goeie skoot uitoefen en dan reageer die zebra soos niks. Dit is wat gebeur het op die volgende zebra. Hy is presies agter die blad getref en hy het in volle vaart voortgespring en ongeveer 200 meter gehardloop voordat hy gaan staan en toe omgeval het. Die volgende zebra is deur 'n buitelandse jagter in die oog geskiet. Kyk net hoe 'n straal vog deur die lug trek. Hierdie jagter was baie gelukkig, want ek is nie so seker dat hy geskiet het waar hy gekorrel het nie. Daarom is dit baie belangrik dat elke jagter sy teiken identifiseer en ook seker te maak in watter posisie die dier staan voordat die skoot afgaan. Dit is elke jagter se ethiese verantwoordelikheid om dit so te doen.